Uit die onfeilbare woord van die Here lees ons vanmôre uit Matteus Evangelie 2, die tweede hoofstuk. Hierdie is ons derde boodskap in hierdie reeks oor Matteus. En ons lees nou die eerste helfte van hoofstuk 2 en dan volgende week as die Here wil, die tweede helfte. Ons sal so 'n eind weg met Matteus gaan en dan sal ons as die Here wil terugkeer na Exodus waar ons hom gelaat het 'n paar weke gelede. En dan weer terug na Matteus. Ons kan dalk altyd 'n derde boek ook byvoeg. Ons het dit in die verlede gedoen dat ons 'n reeks 3 boeke gehad het wat ons laat loop het in 3 reekse gelyktydig. Dit is heeltemal moontlik. Ons kan dit doen. Julle kan stem watter boek. Matteus 2 en ons lees by vers nommer 1. Matteus 2:1. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra: "Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys." Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus, die Messias, gebore sou word. Hulle het hom geantwoord: "In Bethlehem, in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskryf." Dit is natuurlik Micha. "En jy, Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom wat van my volk Israel 'n herder sal wees." Hierna het Herodes die sterrekykers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toegestuur met die woorde: "Gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie en as jy hom kry, laat my weet sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys." Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk, die ster wat hulle sien opkom het hulle gelei, totdat het gaan staan het, bo kan die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. En daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Ons lees vir vanoggend se studie net tot sover. Matteus 1 tot 12. Matteus 2 1 tot 12. Is natuurlik 'n gedeelte hierdie wat onmiddellik dan roep dit voor oë wat? Die Kerstoneel, is dit nie? Die wyse manne, die ster, die kind van Bethlehem. Maar ek wil vir u sê, hierdie is nie bloot 'n sentimentele verhaal wat ons met Advent of met Kersfees moet gaan verbind nie. Ons moet dit nie doen nie. Ons doen dit. Maar ons moet dit nie doen nie. Want dit was nooit so bedoel nie. Hoorie, dit was nooit so bedoel deur Matteus nie. Dit was nooit so bedoel deur die Heilige Gees wat die eintlike outeur is nie. Dit was ook nie so bedoel deur die vroegste Christelike kerk nie. In die vroegste Christelike kerk was daar byvoorbeeld nie so iets, so vers as wat ons weet, soos 'n Kersseisoen, soos wat ons dit vandag ken nie. Daar was nie so iets nie. In die Nuwe Testament kry ons byvoorbeeld geen aanduiding dat die apostels of die eerste Christene dan nou die geboorte van die Here Jesus as 'n spesifieke feesdag of 'n gedenkdag
gevier het nie. Hulle fokus, as jy byvoorbeeld die boek Handelinge lees, sal jy sien, hulle fokus was baie sterker op sy dood en veral op sy opstanding uit die dood. Die eerste Christelike geskrifte buitekant die Bybel, byvoorbeeld die Didagai en die geskrifte van die vroeëre kerkvaders, soos Justinus die Martelaar en Irenaeus, noem niks van 'n geboortefeestyd nie. In Egipte, en veral in Alexandrië, het 'n paar Christene in die laat 2de eeu beginne dink en bereken en gesê, ja, ons wonder nou op watter dag die Messias, die verlosser, gebore sou kon wees. Sommige 20 Mei voorgestel, en ander het 6 Januarie voorgestel, maar dit was alles net blote spekulasie, en niks meer as spekulasie nie. Die eerste duidelike feesviering van ons Here se geboorte was waar? Rome. Dit was in Rome, wanneer? Die jaar 336. Toe 25 Desember vir die eerste keer as die sogenaamde Natalis Christi, die geboorte van Christus aangeteken is. En hier teen die 4de, 5de eeu het die gebruik versprei en het die kersseisoen, dis die Advent en Kersdag en die Epifanie, het dit begin vorm aanneem. Ek noem dit maar sommer net vir interessantheid, noem ek dit vir u vanmôre, want ek dink nie dat die eerste 12 verse van Matteus 2 is eerstens 'n weergawe van 'n Kersverhaal nie. Ek dink nie so nie. Het mag vir u 'n skok wees, maar ek dink nie so nie. Ek dink dit is baie eerder 'n kragtige stuk Godsopenbaring wat vir ons iets wil kom wys van die soewereine heerskappy van God en van Christus. Die koning van al die nasies, en veral die koning en die Here van alle Christusgelowiges wat binne in alle nasies is. Soewerein. Wat beteken soewerein? Wat beteken die woord soewerein? Soewerein beteken die hoogste oppermag wat doen wat hy wil. In hemel en op aarde. En niemand bo hom nie. Niemand bo hom nie. Is dit wat van die Here Jesus in hierdie 12 verse bekend gemaak word, kan 'n mens wel vra wanneer jy dit hoor? Gaan dit nie maar net hier oor wyse manne en oor Herodes en oor die geskenke en die kindjie Lukas voeg by in 'n krib nie? Nee vriende, ons moet ons nie blind staar teen, nou moet jy mooi luister nou, ons moet ons nie blind staar teen die rolspelers, soos die baba in die krib en die wyse manne, die rolspelers soos wat ons het in die kinderbybel prentjies geleer het nie. Ons moet sien wat gebeur, hoor nou hier, in die interaksie tussen die rolspelers. Dan kry jy die boodskap van die gedeelte. En dit wil ek met die hulp van die Here en die genade van God vanmôre vir u probeer wys. Kyk net vir 'n oomblik byvoorbeeld en sien die manifestasie van die magtige soewereiniteit van God in daardie ontmoeting, dis hoekom ek gesê die interaksie, in daardie ontmoeting tussen die wyse manne en die pasgebore koning in Bethlehem. Daar's 'n ontmoeting. Dit roep nie bloot net 'n nostalgiese Desembermaand Kersverhaal op nie, maar dit beeld uit die almagtige vervulling van die Ou Testamentiese profesieë van eeue tevore, God gegewe profetiese beloftes, wat die lewende God oor eeue nooit vergeet het nie, nooit, maar hy dryf nou daardie profesieë aan om letterlik vervul te word. Hy dryf dit aan, want hy is soewerein. Dit is asof die goddelike openbaring van Christus, wat daar maar nog net 'n pasgeborene was, 'n goddelike openbaring van Christus. Wie is hy? Wie is hy? Wie is hy presies? Koning, priester, offerlam, vir almal uit al die nasies wat die Vader hom voor die skepping gegee het. Wat ons verlede week op klem gelê het. As jy 'n bietjie dieper indelf in hierdie teks, broers en susters,
dan ontdek jy 'n klompie insigte en laat ons bid dat die Heilige Gees vanmôre tog ons oë oopmaak om die glorie van die Messias, die gesalfde van God, te sien. Ek kan dit nie vir u maak sien nie, ek kan dit ook nie vir myself laat sien nie. Ek kan net saam met u afhanklik bid dat die Here dit moontlik vir ons sal wil kom wys vandag. Jy sien eerstens byvoorbeeld die aankoms van daai heidene. Daar kom heidene daaraan, vriende. Daar kom heidene daaraan, die eerste 2 verse van die gedeelte. Daar kom heidene daaraan, wat 'n teken is van God se universele genade, wat ver uitbreek uit die grense van die Joodse volk. Hulle kom daaraan, uit die ooste, nie ver nie, Iran en Irak. En hulle sê, waar is die koning wat vir die Jode gebore is? Waar is hy? Want ons het sy ster in die ooste gesien en kom hom aanbid. Hier kom hulle aan. Die Griekse woord magoi verwys na 'n klas van wyses en geleerdes in die antieke wêreld wat gewoonlik uit Persië of Babylon gekom het, wat vandag min of meer die moderne Iran en Irak is. Oos, met ander woorde ooste, nie China en Japan. Sien wat met ooste hier bedoel word nie, net oos van die heilige land. Maar nie ver nie. En hierdie magoi was in daai tyd, veral in Babylon, hulle was die ouens wat die sterrekunde, dit is die waarneming van die hemelruim, maar ongelukkig ook die astrologie. Dis die interpretasie van sterretekens, dis okkulties. Dis waarin hulle gespesialiseer. Hulle was die Jode nie, hulle het nie die Bybel geken nie, maar Matteus wys vir ons dat selfs hierdie heidense wyses na Christus gelei word, omdat God vir hulle dit deur die ster gewys het. Was hulle okkultiste? Wel, vriende, in die Bybelse sin van die woord, ja, want hulle het ook astrologie bedryf, onder andere wat praktyke is wat die Ou Testament byvoorbeeld in Deuteronomium 18 en Jesaja 47 veroordeel. Toordery, waarsêery, sterrekykery, al daai goed. Maar hierdeur Matteus word hierdie magoi nie uitgebeeld noodwendig as, kom ons sê, bose towenaars nie, maar hulle word uitgebeeld hier as soekers, wat eerlik na die waarheid, en dis 'n persoon, soek. God het hulle, met ander woorde, daar in, waar ook al, Irak, het God hulle in hulle eie wêreld van hulle eie beperkte kennis ontmoet en uiteindelik by Christus uitgebring. God het dit gedoen. Niemand anders nie, God het dit gedoen. God het dit gedoen. God het dit gedoen. Wie het gister daai jong man, ek dink hy's jong, wie het gister daai man in Stellenbosch gaan laat maak, daai posbusie by daai lamppaal oopmaak en daai Bybeltjie uithaal? Wie het dit gedoen? Chuck Bester, vergeet dit. Wie het dit gedoen? Antwoord. Ek preek nie verder voor u nie, antwoord nie. Die Heilige Gees. Die Heilige Gees. Die Heilige Gees, vriende. In die Bybelse wêreld was daar 'n onderskeid tussen, om dit maar weer te sê, tussen, u moet my mooi hoor vandag, daar was 'n onderskeid tussen sterrekunde, dis reg, dis die waarneming van die hemel, dis reg, en astrologie, die okkultiese gebruik van sterre om jou lot en jou toekoms te voorspel, en alles wat daarmee saamgaan wat verkeerd is in die skrif. Dit was daar, maar daarna moet ons nie kyk nie. Die wonder van God moet ons sien, dat ten spyte van hierdie mense se beperkte en selfs problematiese, selfs sondige praktyke, dat God sy lig gebruik het om hulle na Jesus Christus toe te lei. Dis 'n wonder wat hier gebeur. Hulle het begin as sterrekykers, maar weet jy waar eindig hulle? Hulle eindig by aanbidders van Christus Jesus. Ons fokus van die teks, die fokus van die teks is nie hulle agtergrond nie, hulle verlede nie, hulle herkoms nie. Die fokus van die teks is dat
heidene uit die nasies die Messias kom aanbid. Die Bybel swyg oor hulle getal, tradisie noem 3, heel waarskynlik as gevolg van die 3 geskenke. Dit kon ook meer gewees het, dit kon ook minder gewees het. Dit maak ook nie saak nie. Wat duidelik is dat hierdie heidene ver van God se verbondsvolk is, ver van 'n doop af is, ver van 'n nagmaaltafel af is, ver van 'n erediens is, maar dat hulle die koms van die Messias raak gesien het deur 'n ster, 'n teken van God se algemene openbaring. Skerp in kontras met daai Jode in Jerusalem, daai kerkmense, daai ouderlinge en daai kerklui daar, wat die skrifte, die Bybel gehaat het, maar wat blind was vir die Messias se koms. Met 'n Bybel in die hand, blind, totaal blind. Maar die Here het eeue tevore, die Here God, het hy in Psalm 72 laat skrywe deur sy Heilige Gees. In vers 10 en 11, in Psalm 72, lang voor hierdie gebeurtenis, toe die Heilige Gees laat opteken, hy sê, die konings van Tarsis en van die eilande sal geskenke kom aanbied. Wie het dit al gelees? Die konings van Skeba en Seba sal hulde bring. Ja, al die konings sal hom hulde bring, al die nasies sal hom dien. En hier is die begin daarvan. Die begin daarvan. Die begin daarvan. Dis 'n vroeë teken, met ander woorde, van God se genade, wat na mense van alle nasies uitreik, nie net Israel nie, soos die profeet Jesaja 700 jaar tevore ook geprofeteer het in Jesaja 60 vers 3, wat sê, en nasies sal na jou lig kom en konings na die glans van jou opgaan. En hy praat daar van die Messias. O, vriende, ai, wat 'n heerlikheid. Hierdie wyse manne is die eerste vrugte van die eerste vrugte, dit hou vandag nog nie op nie. Die eerste vrugte. Ons was vir 8 jaar op Eendekuil, wat koringwêreld is, 160 km van hier, bo diep noord in die Swartland. En ek wil vir u sê, as die boer met sy eerste vrag koring daar by die silo's aangekom het, dan beteken dit, as hy daai eerste vrag afgelaai het, dan glimlag hy so groot, veral as dit 'n goeie jaar is, want hy weet, daar gaan nog vele vragte kom. Daai stroopers loop, hulle loop, hulle loop. Daar gaan nog vele vragte kom. Dis net die eersteling. Die wyse manne is die eerstelinge. Hoe moet ek dit sê? Die eerste vrugte van die heidene wat na Christus se lig toe getrek word. En dit weerspieël God se belofte aan Abraham millennia tevore, dat al die nasies deur hom geseën sal word. En hier gebeur dit. Met ander woorde, hier is heidense sterrekundiges, wat julle ook al wil noem, Magoi, hulle herken die ster as 'n goddelike teken. Hulle doen so betreffende hierdie koning van die Jode, sê hulle, 'n messiaanse koning. Want onthou jy nog dat die Heilige Gees gepraat het in Numeri 24 vers 17 in die tyd van Biliam, en waar Biliam gesien het, ek sien sy ster, maar nie nou nie. Dis my so kosbaar. Nie nou nie. Dis kom in die toekoms, nie nou nie. Ek sien sy ster. Eintlik is die Messias in daardie gedeelte self die ster. Numeri 24, 17. Maar dit kon net die Heilige Gees gewees het, wat aan hulle so 'n stuk openbaring kom gee. Daar's geen ander verklaring moontlik nie. En ek wil vir u sê, broers en susters, ook in hierdie gemeente en vir hierdie gemeente en al die bediening en die werking van die Here in hierdie gemeente, in my eie lewe werk die Here op die oomblik so, dat die Here vir my help en lei en krag gee om meer in die gebed te gaan, want as ons in die gebed gaan, vriende, dit is hoe die Heilige Gees se bediening in die gemeente vrygestel word. Om dit uit 'n menslike hoek te sê. Die Heilige Gees alleen wat daai mense met daai ster gebring het, kan Tafelberg gemeente transformeer. Niemand anders nie. Wat was die ster? Ja, natuurlik, ek het geweet jy gaan vra moontlike verklaringe oor die ster.
Daar is maar nie baie eintlik moontlike verklaringe oor wat hierdie ster was nie. Deur die eeue was daar allerlei verskillende idees. Allerlei, jy kan vir jouself dink, 'n natuurlike verskynsel. Party meen dit was 'n samekoms van planete, Jupiter, Saturnus, of 'n komeet, of 'n nova. 'n Nova is 'n nuwe helder ster. Of dit was 'n bonatuurlike teken wat God geskep het, wat God daar geplaas het, soos wat God die vis beskik het om Jona te sluk, en soos wat God 'n duisternis beskik het in die middel van die dag toe Jesus aan die kruis gehang het, dat God met ander woorde iets beskik het, 'n spesiale iets, of dat dit 'n simboliese iets, daar gaan so baie verklaringe. Die antwoord doodgewoon is, ons weet nie. Ons weet nie wat dit was nie. En die rede waarom ons dit nie weet nie, wie weet wat ek nou gaan sê, is omdat die skrif dit nie sê nie. Vriende, hoor hierso. As die skrif nie 'n ding sê nie, dan weet ons nie. Al wat jy dan kan doen is spekuleer. Gordon sê so, Adrian sê so, Marie sê so. Pragtig. Maar julle mors julle tyd, want die skrif sê dit nie. Die Bybel sê in Deuteronomium 29 vers 29, die dinge van die Here is aan ons geopenbaar. Maar die dinge wat nie aan ons geopenbaar is nie, is vir God. Is vir God. Om te gaan krap in dinge wat nie geopenbaar is nie, vriende, is tydmors. Ek wil vir u vanmôre sê, die klem in hierdie gedeelte gaan nie op wat die ster was nie. Dit gaan oor wat wou God met hierdie ster doen. Dis die klem. Dit was 'n guidance, dit was 'n gids wat die Here gebruik het om hierdie mense te bring na die regte plek toe. Hulle kom ver. Vandag se dae is Irak nie ver van Israel nie, maar in daai tyd was dit ver. Dis 'n vreeslike reis. Maar die soewereiniteit van God is sentraal, dat selfs die hemelruim en die heidense sterrekykers moes uiteindelik buig voor die Here Jesus. Selfs die sterreruim, die hemelruim moes buig voor die Here Jesus. So 'n klein babietjie. Kan jy jou dit indink? Dit het gebeur. Jy sien, die boodskap is belangriker as die detail. Die ster wys dat Christus se koms nie net vir die Jode is nie. Dis ook vir die nasies. Dis ook vir die nasies. Ons kan sê, daar is ruimte om te sê, ja, dit was heel moontlik nou 'n natuurlike gebeurtenis van hierdie komete en hierdie goed wat God op die regte tyd gebruik het of hoe jy dit nou ook al wil sê, maar dis nie belangrik nie. Die belangrikste is dit was God se middel om mense na Jesus Christus te bring. En nog meer belangrik om te sê, maar die Messias se koms is nie beperk tot Israel nie, dit roep ook nie Jode tot aanbidding. Die tradisie wil hê, en ek glo in my hart dis die waarheid, maar die tradisie wil dit hê, dat daar 'n moontlike verband was tussen hierdie Magoi en die boek Daniël. Daniël self, die profeet wat eeue tevore voor hierdie gebeurtenis gelewe het, die profeet Daniël in ons Bybel, want het u geweet wat staan in Daniël 2 vers 48, as u nie geweet het nie, gaan ek nou vir u sê, daar staan dat Daniël, jy weet dat hy saam met die ballinge weggevoer is na Babylon toe, hy was met ander woorde in die ooste, Daniël was in die ooste, hy was 'n jong seun toe hy weggevoer is, saam met die Jode in die ballingskap, maar weet jy wat sê Daniël 2 vers 48? Daniël 2 vers 48 sê, in die Septuagint, die vertaling in Grieks, hy sê, Daniël was die hoof van die wat in Babylon? Die Magoi. Hy was die hoof van die Magoi. So hy het heel moontlik profeseë oor die komende Messias nagelaat aan hulle voorgeslag, sodat hulle eeue later, daardie profeseë van Daniël, eeue later hierdie heidene gelei het. Hoor wat sê hulle toe hulle daar aankom in Jerusalem. Hulle sê, ons het verneem dat die koning van die Jode, waar kom hulle daaraan?
Hulle het 'n oorgeërfde verwagting van 'n Messias gehad. Waar kom hulle daaraan? Waar anders kon hulle so gedagte vandaan kry as van Daniël af? Die feit dat heidense sterrekundiges die komende koning erken sonder dat hulle 'n Bybel het, sonder dat hulle hierdie Ou Testament het, hulle het dit nie, dit toon die mag van die woord van God, wat Daniël ook al aan hulle agtergelaat het. Want Jesaja 55 sê die woord van die Here kom nooit leeg terug nie. Ek dink saam met die tradisie dat hulle dit by Daniël geërf het, hierdie Messias verwagting. En dat die Heilige Gees dit in hulle opgewek het. En hierdie teken in die hemel beskik het. Verstaan nie wat ek aan die begin van hierdie boodskap gesê het, toe ek gesê het, dat hierdie gedeelte is nie bloot 'n Kersverhaal nie, maar dit is eintlik 'n openbaring van die soewereiniteit van die lewende God. Dis nie 'n nostalgiese Kersvoorstelling nie. Dis wat dit is. Wat beteken dit vir ons? Wat beteken dit vir ons? Wel, dit beteken die genade. Daar is so baie dinge. Ek weet nie hoeveel tyd jy het nie. Maar laat ek sê, God se genade is nie beperk net tot diegene wat in evangeliese kerke is en die Bybel ken en leer nie. God roep ook mense uit die mees onverwagte plekke. Heidene, sondaars, vergetenis, roep hy na sy seun toe, na Christus toe. Dit is 'n vermaning vir ons om nie neer te kyk op mense buitekant kerklike kringe nie, want God se roeping gaan uit. En daarom verkondig ons ook die evangelie daagliks in die hele wêreld, almal wat bereid is om te luister. Maar in kontras hiermee verse 3 tot 6. Die blindheid van Jerusalem. Ek gaan nie die gedeelte weer lees nie. Ek wou elke teksgedeelte weer lees. Dit gaan nou te veel tyd neem, maar u het dit gelees, u het gehoor en verstaan hoe dat daardie reaksie van daardie Herodes, daardie reaksie van daai Jerusalem, daai kerklike wêreld is skokkend, vriende. Skokkend. Hierdie Herodes was 'n Idumeer, hy was van Esau se nageslag, hy was 'n Romeinse marionet, hy was 'n aardse vors oor Judea onder Romeinse gesag, maar hy was mal oor sy titel, koning van die Jode. En die nuus van die geboorte van 'n ander koning, het hy gevoel, bedreig hom, bedreig sy troon. En dan jy Jerusalem wat die setel is van die Joodse godsdiens. Daar's die kerkleiers, daar's die teoloë, maar hulle is ontsteld, want hulle het 'n politieke Messias verwag wat Rome gaan kom omverwerp, nie van 'n kripkoning wat hulle sondes nou kom konfronteer nie. Hulle verwagting was aards. Terwyl hulle Micha 5 vers, toe die sterrekykers vra, waar gaan hierdie koning gebore word? Toe kom daai teoloë, daai predikante, toe sê hulle, natuurlijk, Micha 5 vers 2 natuurlijk, ja, maak hulle Bybel oop, maar Micha, hulle weet dit absoluut presies. Micha 5 vers 2 natuurlijk, hulle haal verlaan. Bethlehem, dit is Bethlehem, die Bybel sê Bethlehem is die plek. Hulle die presiese ligging van die geboorte van die Messias geken. Weet jy, ek voel hoe ek koud in my bloedstroom word, as ek oor hierdie waarheid praat. Koud. Ek voel daar kom 'n koue in my are. Weet jy hoekom? Want dit is presies vandag nog so. Dat mense met 'n oop Bybel staan en totaal blind is. Totaal blind. Moenie dink omdat jy die naam van die Here Jesus noem, jy's gered nie. Moenie enige leraar glo wat met 'n oop Bybel staan en al die mooi goed preek wat jy van kinds af ken nie. Dis nie te sê die man is 'n ware profeet nie. Hierdie mense het onmiddellik hulle Bybel oopgemaak. Ek wonder watter persoon vandag in kerke kan, as jy vra, waar is daai profesie in die Ou Testament van die geboorteplek van Jesus? Ek wonder hoeveel van ons kan Micha, jy weet nie, nog nie eers vergeet die hoofstuk, maar net weet dis Micha. Maar hierdie mense weet onmiddellik dis Micha 5. Hulle haal dit daaraan. Maar hulle harte, broers en susters, is koud en dood en leeg. Ek sidder as ek oor dit dink.
Hulle het die woord geken, maar hulle het nie die een geken van wie die woord praat nie. O, vriende, dis die gevaar van intellektuele kennis, sonder 'n lewende geloof as 'n vrug van die lewendmakende werk van die Heilige Gees. En as jy voel die Here spreek jou aan vandag, gaan huis toe. Almal se omstandighede verskil, maar gaan kry 'n plekkie of gaan kry 'n tydjie en roep tot God dat hy u hart aanraak. Dis belangriker as hoeveel geld jy in die bank het. Dis belangriker as al jou eiendomme, om deur die Heilige Gees lewend gemaak te wees. Dit is 'n ernstige waarskuwing dat jy kennis kan hê sonder die lewe. Hierdie mense was sulke hopeloses. Bethlehem, geringe ou plekkie, né? Maar dit word die fokuspunt van God se reddingsplan. Dis hoe God werk. Hy gaan nie na die hoogtes toe nie. Hy gaan dikwels na die eenvoudiges. Maar ons moet waak teen 'n oppervlakkige godsdienstigheid. Ons moet waak teen 'n oppervlakkige godsdienstigheid. Ek moet daarteen waak. Teen 'n oppervlakkige godsdienstigheid sonder 'n lewende lewe en wandel met die Here Jesus. Die gevaar van die bediening is, mense vra nou dan vir my, wat kan vir my voorbid? Dis mooi. Wel, een ding wat jy vir my voor kan bid is, dat ek nie so besig sal wees met die dinge van die Here, dat ek die Here van die dinge mis nie. Dis 'n gevaar. Verse 7 tot 11. Dis mooi hierdie. Die aanbidding van hierdie wyse manne. Maar weet jy, hulle vreugde is so intens, soos die disippels se vreugde was by die opstanding van Jesus, Johannes 20:20. Hulle kom nie net met blote eer betoon nie, hulle kom met 'n erkenning van wie Jesus is. Waar kry hulle die kennis vandaan? Waar kry hulle daai spesifieke geskenke? Waarom daardie spesifieke geskenke? Waarom dit? Waarom nie iets anders nie? Dis omdat die goud, die wierook en die mirre gesê het wie Jesus is. En niks anders kon dit sê nie. Net die goud, die wierook en die mirre. Maar ek wil vandag by u weet, hoe is dit dat hulle daai 3 items gebring het? Net geluk? Toevallig. Die goud is 'n koninklike geskenk, wat Jesus se soewereine heerskappy dui as koning. Die wierook kom uit van die simbool uit die tempel, dit simbool van Jesus se priesterlike rol, wat homself as 'n volmaakte offer gee. Die mirre is 'n voorbode van Jesus se lyding en dood. Mirre was gebruik om liggame te balsam. En Jesus is ook met mirre gebalsam. Johannes 19:39. En hierdeur verkondig die wyse manne onbewustelik, ek dink hulle was nie bewus nie, onbewustelik verkondig hulle die volle evangelie. Jesus is koning, hierdie babietjie. Hy's koning, hy's priester, hy's die lam wat geslag gaan word. Hoe kon hulle dit doen as dit nie deur die Heilige Gees was nie? Hoe kon hulle dit doen as die Heilige Gees nie het in hulle gewerk het sonder hulle toestemming en sonder hulle daarvoor gevra het nie? Hy handel net eenvoudig soos wat hy wil. Want dis Jesus wat hier belig word. Ten slotte, vers 12, die laaste vers, kosbare vers, maar ek gaan dit kort maak. Nadat hulle, dis die wyse manne, nadat hulle 'n goddelike waarskuwing in 'n droom ontvang het, om nie na Herodes terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad terug, Iran toe, teruggegaan. Soos wat God vir Israel teen die Farao beskerm het,
wat ons behandel het in Exodus nou die dag. Beskerm hy nou die Messias en sy aanbidders teen Herodes se komplot. Daar's nie 'n mag in die hemel of op aarde wat God se plan kan dwarsboom nie, vergeet dit. Maar kyk na hierdie ander pad vir 'n oomblik. Hulle is met 'n ander pad. Hierdie ander pad is vir my 'n simbool van ware bekering. Hulle het nou die Messias daar ontmoet. Hulle het aanbid. Maar hulle kan nie met dieselfde pad terug nie. Hulle moet met 'n ander pad vorentoe gaan nou. Jy sien, dis vir my 'n simbool daarin dat ware aanvaarding van Christus vra 'n breuk met alle ander paaie en alle ander weë wat nie Christus in fokus het nie. Selfs al is dit gevaarlik of teenstrydig met wêreldse magte om 'n ander pad te neem. Maar 'n mens wat in 'n ontmoeting met hierdie man van Nasaret was, kan nie weer op dieselfde pad terugloop nie. Vergeet dit. Jy hoor baie keer mense wat sê, ons hoor dit dikwels op die strate, mense wat sê, ja, maar ek was 'n volgeling van die Here Jesus. Maar nou het dit gebeur en dit gebeur en dit gebeur en dit gebeur. Dit gebeur, nou is ek nie meer 'n volgeling. Vriende, so 'n persoon was nooit 'n volgeling om mee te begin nie. Jy was nooit 'n volgeling om mee te begin nie. Die pad het verander. Sê hardop op die telling van 3. 1, 2, 3. Die pad het vir my, wys vir my verander. Halleluja. Wat 'n evangelie. Jy sien, daar's 'n keuse wat jy moet bykom. Hierdie Herodes en hierdie Jerusalem staan vir wêreldse koninkryke. Maak nie saak of Jerusalem godsdiens was nie. Dis nog steeds wêrelds. En dan aan die ander kant sien jy by hierdie 3 ouens, of hoeveel hulle ook al was, kom ons sê maar 3, 'n vrees vir die waarheid. Sien jy die 2, verstaan jy die prentjie? Jy kry Herodes in die wêreld en die priesters en skrifgeleerdes, bla bla bla, wara, daai kant. En dan kry jy hierdie 3. Altyd die min, hè? Altyd die min, altyd die minderheid, altyd die oorblyfsel. Die kry hulle wat in vrees vir die ware koning is. Hulle verteenwoordig die hart wat Christus begin volg. Die geskenke, die aanbidding, die ommekeer, al daai goed, die ander pad, is 'n boodskap, broers en susters, wat ons hele lewe eis. Of jy kan sê, wel, ek is tevrede met my stilte tydjie van 2 minute in die aand. Ek bid my gebedjie, soos my ouma my geleer het, en ek lees my versie, partykeer nog uit 'n dagboek en nie uit die Bybel nie. En ek gaan lekker slaap so lekker. I've done my duty. Jy kan kennis van die skrif hê. Jy kan al daai goed doen. Dis soos 'n man een keer vir my gesê het, toe ek met hom oor die Here praat, nie my praat nie, ek bid by die tafel voor ete. Dis sy geestelikheid. Hy bid by die tafel. Vader, seën hierdie voedsel asseblief in die naam van Jesus. Dankie. Amen. Hy het 'n geestelike lewe, sê hy. Is dit u geestelike lewe? Jy bid 2 minute voor jy gaan slaap. Partykeer raak ons in die slaap terwyl ons bid. Die volgende môre bid ek nog. Ek is nie oortuig dat dit 'n wandel met die Seun van God is nie. Waar staan u? U wat kyk na hierdie uitsending en wat na hierdie opname luister.
Waar is U? Het U mense in die afgelope 7 dae, nadat ons verlede Sondag hier by mekaar was, in die afgelope week, het U mense gekonfronteer met die evangelie? Het U iemand vir iemand literatuur gegee? Het U siele gesoek? Was daar 'n hinkering by U dat iemand gered moet word? Is 'n lewe wat in jou is. Dis nie 'n lewe vir Sondagoggende nie. Dis Maandagoggend ook daar. 'n lewende passie. 'n lewende passie, broers en susters. Ja, jy sal ook sê, dis elke Sondag dieselfde storie. Maar ek kan nie iets anders sê nie, want as 'n mens 'n gedeelte soos hierdie lees, dan vra dit tog jou oorgawe aan die koning, priester en lam, die offer, wat Jesus is, die unieke, ewige koning van die wêreld. Jy hoor vandag baie spotters wat sê, ag, hierdie ding van die wederkoms is 'n klomp nonsens. Maar weet jy wat? As God die eerste koms van Jesus na die aarde woord gehou het en uitgevoer het, waarom gaan hy nie die wederkoms ook waar maak nie? God vergeet nooit sy beloftes nie. Nooit nie. Hy vergeet dit nie. En hy bring dit tot vervulling. Is dit nie 'n wonderlike woord nie? Kom ons gaan uit en ons uit die kerk uit vanmôre en ons gaan wy ons aan die Here. Soek sy aangesig. Die sê, maar ek weet nie hoe om die Here se aangesig te soek nie. Dit is 'n geldige vraag, hoor. Maar weet jy, dit gaan oor wat in die hart is. As my hart brandende is, as jou hart brandende is, dan gaan jy in jou binnekamer en jy borrel dit uit na die Here. En weet jy wat, daar's nie reëls en voorskrifte nie. Jou hart is die hart brandende. As die hart die Here soek, dan gaan jy en jy sê dit doodgewoon vir hom en bring dit na hom. Daar's so baie dinge om te sê, maar ek dink kom ons stop dit daar en dan kan ons net saam bid en kan ons na die Here opsien. Is sy woord nie wonderlik nie? Kan jy dit sê? Kan jy dit voel? Die wonder. Ek wil hê jy moet dit voel. Die wonder van die skrif. Daar is nie nog so iets nie. Daar is nie nog so iets nie. Ek kyk in hierdie week, toe kyk ek na Genesis 10. Nou, vriende, Genesis 10 is net 'n klomp name, almal uit Noag uit. Regtig? Net name. Maar as jy mooi daarna gaan kyk, dan sien jy die wonder van die evangelie uitgekristalliseer in daai name. As jy mooi daarna gaan kyk, dan sien jy hoe wonderlik daardie hoofstuk is. Selfs 'n hoofstuk wat net name het. Dit is hoe die skrif is. Dit is 'n lewende woord. Dit is 'n lewe, is nie 'n dooie boek nie. Dit is 'n lewende woord. Kom ons bid saam en ons dank die Here. O Vader, ons dank U dat U die lig van die wêreld, Jesus, selfs in donker tye gestuur het en steeds vandag nog in donker tye hierdie lig laat skyn. Dankie Vader dat Jesus die lig vir die nasies is. Dis waarom ons met die nasies kan gaan praat. En Here, ons bely saam met daai wyse manne vanmôre, toe hulle gesê het in vers 2 van Matteus 2, waar is hierdie koning? Ons wil gaan om hom te aanbid. Dit is wat ons ook wil doen. U trek ons nie vanmôre, Here, deur 'n komeet of 'n ster nie, maar deur die lig van die skrif. Dit is ons ster. O, en mag ons hulle nooit weer dieselfde pad teruggaan nie.
nooit weer nie, maar 'n ander pad, met 'n ander pad huis toe gaan. 'n nuwe pad, 'n nuwe weg. Here, ontvang nou die eer, ons buig voor U. Here, U het met ons harte gespreek. Gaan met ons dan ook verder, Here, as ons hier vanaf verder loop. Ons bid dit om Jesus ontwil, die ware koning van die konings. Amen.